So laatst keer het ek en Nadine een mooi bankje in die aantrekkamer van ons gesit. Ek wil graag weet wat beplan jy vandag voor. Vandag maak ons klaar my slaapkamer. Dis die laaste decor element wat ons gaan skep vir 'n kaal muur in die vertrek. Ek gaan jou later wys hoe kreatief ons met hierdie raam gaan wees en waarvoor ons hom gaan gebruik, maar nou gaan ons eers bietjie plak met sticks like. Ons het 'n pragtige suurstuk reeks en ons gaan nou hierdie raam versier met hierdie suurstukke of embellishments. Embellishments, dit is wat hulle van 'n baba afknap as hy gebore is nie. Embellishment code nie. Ek is glad nie seker. Ek ken dit as 'n naaldstring. So daar waar ek hulle sit, kan jy plak. Hoeveel van hierdie sticks plak jy? Sit maar genoeg sodat ons weet hy plak lekker stewig. Wys my die eerste een. Ons gaan iets anders doen bo oor die embellishment. So as die gom deur lek, gaan dit nie saak maak nie. Okay. Plak sommer gou vir my boonsteen terwyl ek hier agter staan. Ek dink jy vat nou 'n vet kaas. Glad nie. Hoe ken jy my? So, ek dink dit is genoeg patroon. Okay. Wat ons volgende doen? Dit is my graad 1 nee, vrou. Dit is nou genoeg patroontjie. Okay. Ons gaan volgende verf. Ons wil net sheriff stone boop die embellishments verf, so die embellishments nie meer wit is nie. Dit hoef glad nie perfek te wees, dit hoef nie twee lae te wees nie. Dis net die hout kan jy raak verf, so met daai een hand hoef jy glad nie angstig te wees nie. Solank daar net verf aan die bokant van die embellishment sit. So, hoekom moet jy hierdie kleur gekies het? Ons wil die illusie skep dat hierdie suurstukke gietyster is, so dit is die perfekte kleur om die effekte fake. Hoe gaan hierdie nou iets lyk? Ek beloof jy, dit gaan dit doen nog nie, maar daar is mening agter hierdie mors. Okay, ek dink alles is geverf dan. Wat doen ons nou? Ons wag dat die verf droog word. So ons gaan wag dat die verf droog raak en dan wys ons julle wat doen ons net nou. So hierdie raam wat ek en Nadine vroeër versier het, is nou droog. So Nadine, wat is ons volgende stap? Gom is droog, verf is droog. Nou gaan ons so steels grout, maar ons gaan stencil of Paris gebruik. So ons gaan tussen al hierdie suurstukke stencil of Paris insit. As gevolg van die dikte van die aanwending kan haarlyn krakies voorkom, soos wat hy droog word, maar as hy heeltemal droog is, dan vul jy net daai krakies op met nog stencil of Paris. Maar dit lyk nou mooi morsig. Hoe werk 'n mens hier so netjies? So lyk jy as jy hard werk, Jou. Anyway, wat doen ons nou? Goed, volgende gaan ons nou water gebruik en sommer kombuissponsies nat maak en dan soos wat jy nou sal draad. Net liggies vee om mooi egalig te maak, maar ook om die tekstuur en die kleur van die suurstukke uit te lig. Lekker nat sponsie. Nadine, ek begin nou al die method behind your madness sien. Dit lyk mooi, né? Te doen. Jy kan nou laag op laag sit totdat jy tevrede is met die dikte van die stencil of Paris. Hierso is nou een wat klaar is. Wat op hierdie raam gebeur het, dit is baie ou hout en olie oor die jare het in die hout ingetrek en daar kan jy sien hoe bloei op die oppervlak voorgekom het. Dis wanneer die olie deurbloei. Wat ons doen met chokol om bloei te bekamp, is ons verf 'n onverdunde laag kleurgleis op. Ek wou dit vir jou sê. Maar ons het sommer meer as een laag opgeverf net om seker te maak dat die gleis lekker dik aangewend is. So ons het daar wit, kwaste en klamlappe. Verf ons alles nou, die ja, hele raam. Ja, verf alles en dan was ons af bo op die embellishment sodat daai donker grys nog steeds deurkom. Dit is pragtig. Okay. Gaan ons hom ophang? Kom ons hang dit net. Moet ek help? Nee, nee, ek het hierdie. Oh. Een foto van Japonne. Weet jy, dis netjies, né? Dit lyk pragtig. As jy so 'n raam vir jouself wil maak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Eerste is gebruik 'n ou raam of slat sommer enige raam aan mekaar met ou tamatieplanke. Gebruik chokosuurstukke van jou keuse en skep iets moois. Nommer 3, verf hom 'n donker kleur om 'n illusie van ou metaal te skep. Nommer 4, smeer daai stencil of Paris mildelik aan. En 5, geniet jouself. Dis die belangrikste stap. Oor die sons is uiteindelik klaar met ons kamer. Die kamer is klaar en nou die badkamer. Nee man, jy moet my nie opsit vir sulke goed. Ek gaan huis toe. Kom, ek gaan deel met jou wat die plan is.